Ja, goeie vriende met een van die direkteure van Mestap Eiendoms Omnoemsbeperk. Die maatskappy benodig dringend behoorlike leiding ter opsigte van finansiële openbaarmaking en u is genader om te assisteer met die regstelling van die finansiële state soos dit ingesit in IAS 1 openbaarmaking van finansiële state. U het die volgende e-pos van die vriend ontvang: excellentaccountant@nwu.ac.za van director friend @mestap.com. CC Financial Director, mestap.com, subject IS1, groot probleme. Goeiedag, uitstekende rekenmeester. Ons het nuus ontvang dat die eksterne auditeursfirma ons gaan besoek gedurende die volgende week en ons finansiële state is tans in 'n baie slegte toestand. Ek stuur die e-pos aan jou, sodoende te versoek dat jy so gou as moontlik help. Sal jy vir ons advies kan gee oor ons finansiële state vir die jaar geëindig 28 Februarie 2016 en sal ons dit kan korrigeer met korrekte openbaarmakingsvereistes. Jou diens aan ons sal hoog op prys gestel word. Vind aangeweg ons eie finansiële state. Vriendelike groete, direkteursvriend wat geen klou het van rekening. Die volgende PDF-aanhangsels is beskikbaar. Inkomste staat van Mestap. Maar voordat ons nou aangaan, kom ons kyk sommer wat moet ons doen. Skryf 'n memorandum aan die direkteursvriend waarin u hom adviseer aangaande die regstelling van finansiële state om aan IAS 1 se vereistes te voldoen. U antwoord met advies insluit in opsigte van die staat van wins en verlies en ander omvattende inkomste sowel as die staat van finansiële posisie. Geen berekeninge word benodig nie en beperk die antwoord tot die bepalinge van IAS 1. Right. Die eerste PDF-aanhangsel is die inkomste staat. Inkomste staat van Mestap Eiendoms Beperk. Nou, ons kyk na die Afrikaans, hy praat van Pty Limited. As ons kyk na Afrikaans, is dit Eiendoms Beperk en die Pty Limited neem. Die naam van die onderneming moet op 'n aparte lyn item staan. Mestap Eiendoms Beperk. Inkomste staat is ook nie die regte woord nie, dis die staat van wins of verlies en hier sê Herbert daar is die surplus, so en ander omvattende inkomste vir die jaar geëindig waar is ons nou? 28 Februarie 2016. In die inkomste staat en dan gaan ons sê R2016 R2015. So vergelykende syfers is ook nie daar nie en die jaartal staan ook nie bo-op nie. In die inkomste staat gaan ons nie onderskeid maak tussen inkomste en uitgawes nie. Waar maak ons wel onderskeid tussen inkomste en uitgawes? In die wins voor belasting nota. Daar maak ons onderskeid. Ons praat hier van verkope nie, ons praat van inkomste en dan word van inkomste afgetrek koste van verkope om bruto wins te kry. My huidige jaar se herwaardasie surplus, daai 800.000, moet as ander omvattende inkomste onder die belastinglyn, onder die netto wins na belastinglyn getoon word in die tweede gedeelte van die staat van wins of verlies en ander omvattende inkomste. So daai 800.000 moet glad nie as 'n inkomste erken word nie, dis ander omvattende inkomste aan die einde van die tydperk. Het daar ander uitgawes, waardevermindering, net die verskil tussen renteinkomste en uitgawe, toerusting aangekoop, dividende betaal, belasting vir die jaar en totale uitgawes. Goed, nou as ons kyk na uitgawes, het hy ander uitgawes en waardevermindering. Daar is hierdie met sy uitgawes gaan verdeel tussen administratiewe uitgawes, verkoopse verspreidingsuitgawes en ander bedryfsuitgawes. So daai uitgawes moet opgesny word in daardie drie dele en waardevermindering moet toegedeel word waar dit ook al moet wees. So waardevermindering op afleweringsvoertuie sal byvoorbeeld deel uitmaak van verkoops- en ander verspreidingskostes. Waardevermindering op kantoortoerusting sal byvoorbeeld deel uitmaak van administratiewe uitgawes. Waardevermindering op masjinerie en toerusting wat in die fabriek gebruik word, sal byvoorbeeld deel uitmaak van ander bedryfsuitgawes. So, ek moet hierso gaan onderskei tref tussen my waardevermindering om opbreek waar hy ook al hoort en om gaan toon waar hy hoort. Net 'n verskil van renteinkomste en renteuitgawe. Ek is nie toegelaat deur IAS 1 om inkomste en uitgawes te mekaar af te sit nie. So waar ek renteinkomste het, sal dit beleggingsinkomste wees en dit sal 'n aparte lyn item wees. Waar ek renteuitgawe het, gaan dit finansieringskoste wees en is 'n aparte lyn item.
toerusting aangekoop. Dan moes jy hierdie skapkapitaal, 'n kapitale uitgawe en hy moes teen my toerusting rekening gedebiteer gewees het en nie teen my inkomste staat nie. Dividende betaal is uitkerings aan die ekwiteitsaandeelhouers en dit behoort in my staat van verandering in ekwiteit, ook nie in my inkomste staat nie. Ek moes gekry netowins voorbelasting en onder dit sou ek my inkomstebelasting gehad het. So dit was 'n aparte lyn item nadat ek my netowins uitgewerk het vir die jaar. Na belasting sou ek dan netowins na belasting gekry het. So my netowins vir die jaar sluit definitief nie meer waar daar is die surplus in nie. Dit sluit ook nie hierdie verskeie items in soos dividende en toerusting aangekoop nie. En my netowins vir die jaar sal wees nadat ek belasting afgetrek het en onder my netto wins syfer, dan gaan ek ander omvattende inkomste hê wat R800 000 gaan wees. So die R800 000 is ook nie by my netto wins ingesluit nie. Die naam van die onderneming, Mest Up Eynos Verpark, lyn item, onder hom staat van finansiële posisie soos op 28 Februarie 2016, R20 016, R20 015. Met ander woorde, daar met 'n jaartal staan bo kan die kolom waar ek die aanduiding gee van die geldeenheid en ek moet vergelykende syfers gee. Bates, en hier val hy weg en hy lys sommer 'n klomp goed. Dan is hier 'n bates moet onderskeid getree word tussen nie bedryfsbates en bedryfsbates. Grond en geboue, toerusting, beleggings teen kosprys. Dit is alles deel van my nie bedryfsbates. Grond en geboue en toerusting sal in my IAS 16 nota verskyn en ek sal slegs een totaal vir eiendom, aanleg en toerusting hê op die gesig van my staat van finansiële posisie onder nie bedryfsbates. Herwaardasie surplus. Dames en here, weet jy wat die ou hier probeer doen nie, want hy debiteer sy bate met die herwaardasie en dan gaan hy en hy krediteer die herwaardasie surplus en dan speel hy die surplus sommer af teen die bates. So wat het hy bereik? Absoluut op hierdie aarde niks nie. Herwaardasie surplus is deel van ekwiteit en hy moet dan op hy staat van verandering in ekwiteit getoon word R800 000. Nou onder bedryfsbates gaan ek toon voorraad, debiteure, definitief nie krediteure nie. Krediteure is 'n bedryfslas en hy gaan hier onder bedryfslaste getoon word. Beleggings teen kosprys is 'n finansiële bate en hy word getoon op die gesig van my staat van finansiële posisie as 'n nie bedryfsbate onder eiendom, aanleg en toerusting. En daar sal ek daardie totaal sit. Kontant en kontant ekwivalente is 'n bedryfsbate en hy gaan sodanig daar getoon word en dan gaan ek my totale bate skryf wat in hierdie geval meer sal word met die krediteure syfer en meer sal word met die herwaardasie surplus syfer. Dan sy ander kant van sy balansstaat staan ekwiteit en laste, ekwiteit gewone aandele kapitaal, voorkeur aandele kapitaal. OK, nou wat is hierso weg? Behoue inkomste, dit is deel van ekwiteit en laste, so hy moet daar getoon word. En my herwaardasie surplus is deel van ekwiteit en hy moet hier getoon word onder ekwiteit. Dan moet my laste weer eens gesplit word tussen nie bedryfslaste en bedryfslaste. Langtermyn lening gaan onder nie bedryfslaste getoon word, die langtermyn gedeelte, die korttermyn gedeelte indien daar terugbetalings volgende jaar sou plaasvind, sou as 'n bedryfslas getoon word. Aandeelhouers vir dividende, dit is wel 'n bedryfslas en dan SAUD inkomstebelasting, dit moet dan apart getoon word onder bedryfslaste en natuurlik ook krediteure moet getoon word onder bedryfslaste met die nodige aantekening om te sê hoe daardie syfer saamgestel word. So as ons nou vinnig gaan kyk, kom ons kyk hierso, is die Afrikaans, gaan weg. Jy gaan in die ouke e-pos stuur, soos aan van datum en onderwerp. Dan gaan ons begin by staat van wins vir die samevattende inkomste. Dit gaan oor vergelykende syfers, die opskrif, die staat moet sê vir die jaar geëindig, inkomste, minus koste van verkope is bruto wins, nie verkope, minus koste van verkope nie. Dividende betaal tot sê, staat van verandering en ekwiteit, toerusting moet gekapitaliseer word, belasting is aparte, en hardware, daar is die surplus aan omvattende inkomste, rente, inkomste en rente betaal mag nie te mekaar afgesit word nie. Netto wins vir die jaar moet nie die hardware, daar is die surplus insluit nie, dit is deel van ander omvattende inkomste. In die nota wins voor belasting word onderskeid tussen inkomste en uitgawes nie op die gesig van die staat nie.
Uitgawes moet geklassifiseer word as administratiewe uitgawes, verspreidingsuitgawes en ander uitgawes en daar is geen nota of verwysing na 'n nota nie. Die staat van finansiële posisie, bates en laste moet onderverdeel word in nuwe bedryfs- en bedryfsbates, herwaardasie surplus is deel van ekwiteit, krediteure is 'n bedryfslas, behou verdienste is ekwiteit, toerusting, grond en gebou is 'n enkele lyn item, eiendom, aanleg en toerusting, vergelykende syfers en die totale bates daai een het ons nie, tel nie op nie. Tel jou seëninge as jy so 'n maklike vraag kry, jy sal nie meer as een toets, as jy dit in 'n toets skryf, so 'n maklike vraag kry om net kritiek te lewer nie, maar dames en here, as jy nie kan kritiek lewer nie, dan weet jy ook nie hoe dit lyk nie, so maak seker dat jy dit kan doen.